Dis moeilik om toereikend oor Erik te praat, want Erik se skaduwee het wyd geval. As ek aan Erik dink, dan dink ek aan die skaamseun van Porterville, wat van 'n nederige klerkskap by Naspers algaande met toewyding, studie en verdere slyping een van die stille juwele van Naspers geword het. Ek is 50 jaar oud. Ek is veronderstel om 'n onafhanklike besigheidsman te wees, 'n familieman te wees. Ek is veronderstel om besluite te neem vir my familie. Ek is veronderstel om besluite te neem vir my kinders. Ek is op die oomblik verlore. Ek weet nie waar ek moet te kyk nie. Want daar enigiets wat ek nie geweet het wat om te doen nie. My pa was 'n Skype verby. Ek kon my pa met enige iets 'n vraag vra en het ons gehelp. My pa sal sê, luister, as ek die antwoord nou het nie, ek sal terugkom met jou so gou as wat ek kan. Ek is skaars by die deur uit en hy daai Skype weer. Hy het al 'n antwoord vir ons. En dis altyd gewoonlik die regte antwoord.